Hierdie week se Hannes aan Huis. Ek besoek weer die dinamiese boekklap en Sarah se geheimster, die akteur en ewige liefling June van Merwe. En dan tokkel ek die kitaar by die man wat rooi vellies en musiek bly spele in die land nuwe betekenis gegee het, die musikant en teatermaker David Kramer. Dis Hannes aan Huis, Dinsdag om 9:00. Kom kuier saam.